Ons dank God vandag, omdat hy sy seun aan ons gegee het. Ons het die 5 kerse hiervoor, die afgelope 4 sondag, elke sondag een kers aangesteek. Eerste sondag was die sondag van hoop, tweede een vrede, derde een vreugde, verlede sondag liefde. Vanoggend is die Christuskers aangesteek, want ons herdenk Christusse koms na hierdie wêreld. Ons dank God, omdat hy sy seun aan ons gegee het. Ons dank God, omdat sy lig deur Christus in die wêreld skyn, en dit vir ons moontlik gemaak het, om kinders van die lig genoem te kan word. Ons het gesien hoe die morgenster die lig roep. Dit het nie te vergeefs daarop gewag nie. Ons het die ooglede van die oggend sien oopgaan. Ons kon dit nie aanhelp of terughou nie. Vandag is gebore op u bevel, Here. U is die ware lig wat elke mens verlig wat na die wêreld gekom het en deur hierdie wêreld tot stand gekom het. Op u vestig ons ons hoop, waar ons u lig sien en uitbundig u teenwoordigheid vier, ook wanneer dit donker om ons lyk en ons voel en vra agter u aanloop, laat ons ook vandag u heerlikheid sien. Ons steek nou ons arms na u toe uit, want ons hoor u groet. Amen. Geliefdes in die Here, genade en vrede vir jou van God ons Vader, die Heerser oor lewe en dood. Genade en vrede vir jou van Jesus Christus ons Here, hy wat in Bethlehem in 'n krib gebore is, op Golgotha aan 'n kruis gesterf het, die eersteling wat uit die dood opgestaan het. Genade en vrede vir jou van God die Heilige Gees, ons Here en lewendmaker. Kom ons staan en dan sing ons as toewydingslied, Kom alle getroues.
Here, ons wil in hierdie oomblikke met dankbare harte voor U buig. Dankie dat U dit vir ons moontlik gemaak het om Kersfees te kan vier. Dankie Here dat ons kan sing en kan bly wees, kan fees vier vandag, want ons verlosser het gekom. Dankie vir die verskil wat U in ons lewens maak. Here, ons kan ons lewens nie indink sonder U nie. Dankie dat U so 'n groot verskil maak. Ons weet dat hier buitekant, hier in ons land, gaan dit op baie plekke nie so nie. Is daar soveel wat nie hierdie dankbaarheid, hierdie rede om fees te vier, deel nie. Daar soveel wat op 'n baie arme manier fees vier vandag. Here, ons kan nie vir U genoeg dankie sê nie. Dankie dat U Uself aan ons kom openbare, dat ons onder die bevoorregtes mag wees, wat U kan ken, wat U teenwoordigheid in ons lewens kan beleef. Ons gaan nou U woord oopmaak, en ons gaan daaruit lees, ons gaan dit oordink. Ons wil bid, Here, dat U hierdie gestolde ink weer eens woorde, 'n fontein sal maak, wat in ons opborrel, kom bevestig U teenwoordigheid in ons lewens op nuut weer vanoggend, deur U woord en U gees. U is ons God. Amen. Is welkom om die Bybels oop te maak by Johannes 1. Gaan Johannes 1 vers 1 tot 14 lees, maar ons gaan net so stuk lees. Die diens vanoggend lyk bietjie anders, gaan bietjie meer kersliede sing, die res van die liede sittende, tot aan die einde sal die slotlied weer staande sing. Maar ek sal dit vir ons aankondig. Johannes 1. Wanneer ons na die evangelies kyk, dan sien ons Matteus begin sy evangelie by die geboorte van Christus. Hy skryf spesifiek vir die Jode, en sy doel met sy evangelie is om vir die Jode te wys dat die Messias gekom het. Hy begin met die geslagsregister van Jesus en sy geboorte. Markus begin waar Jesus gedoop word. Lukas gaan 'n bietjie terug. Hy begin by die geboorte van Johannes die Doper. En so kom hierdie drie evangelieskrywers en hulle beeld vir ons die Kersgebeure uit. Die openingshoofstuk van Kersfees. Maar wanneer ons na die Johannes evangelie kyk, dan is dit bietjie anders. Hy gaan verder terug. Maar kom ons sing eers, kom kinders, spesifiek vir die kinders, hierdie lied, en ons nooi mekaar, ons nooi die kinders, kom, sing saam met ons, terwyl ons so sit.
Johannes 1 vers 1, ons lees uit die 2020 vertaling. In die begin was die woord. Die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan ontstaan nie. Ek was so 'n paar jaar gelede met 'n moslim in gesprek. En hy kom sê toe vir my, maar Christus is mos aan die begin van ons jaartelling gebore, 2000 jaar gelede. Maar die Christene is eintlik agter hulle geloof. Want Allah is van die begin af daar. Lang voor Christus' geboorte was God al daar. En daarom is sy God eintlik die eintlike God. En daarom is hierdie woorde van Johannes 1 so ontsettend belangrik. Dat ons kan weet, Christus is nie maar net 2000 jaar gelede gebore nie. Hy was in die begin al daar. Hierdie wêreld rondom ons, die wêreld waarin die Kersverhaal afspeel, die lewe wat ons vandag leef, bestaan omdat God deur die woord lewe tot lewe geroep het. Ook hierdie dag, ons het net nou met die seëngroet het ons gepraat oor die môrester, hierdie dag wat gebore is op sy bevel. Mense wat nie in God glo nie, mense wat met hulle eie brein die skepping probeer voorstel, praat van die oerknal, Big Bang. En ek kan daarmee saamstem. Daar was 'n oomblik in die geskiedenis van die heelal waar daar iets soos 'n knal geklink het. Dit was die stem van God wat gesê het, laat daar lig wees. Stilte in die heelal. En toe God se stem. En toe God praat, toe skep hy. Wanneer ons rondom ons kyk, het ons soms 'n idee dat die wêreld sleg is. En dat ons eintlik van hierdie wêreld al wil wegvlug, omdat daar so baie lelik is en seer is. Maar ons moet onthou, God het dit anders bedoel. En hy openbaar homself aan elkeen van ons, sodat ons hierdie andersheid moet demonstreer, moet laat sigbaar word. Psalm 24 vers 1 sê, aan die Here behoort die aarde en die volheid daarvan. Hierdie wêreld bestaan omdat God lewe gespreek het. Daarom moet ons met ons woorde, moet ons met ons dade lewe spreek en lewe doen. God het ons lief, hy het die wêreld lief. Vers 4 van Johannes 1 sê, in hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Ja, daar is lewe buite Christus, daar is. Maar dit is 'n baie, baie arm manier van lewe. Ware lewe is alleen in hom te vind. Die baba van Bethlehem, wie se geboorte ons vandag vier, is die outeur van ware lewe. Geen ander plek is daar ware lewe te vind nie, net by hom. En net soos God se woord
die stilte deurbreek het en lewe geskep het, net so het sy lig die duisternis kom uitdoof. Duisternis is magteloos teen lig. Dink maar net hoe gereeld ons lig gebruik om duisternis uit te dryf. Die oomblik wanneer ek daai skakelaar druk en die lig skyn, dan verdwyn die duisternis, daar waar die lig skyn. En so skyn God se lig in die heelal, maar ook in ons harte. En ja, dit kan partykeer vir ons bietjie ontstellend wees as ons besef God se lig skyn in ons harte, want daar's plekkies waar daar geraamtes is. Daar's donker hoekies. En wanneer God se lig in ons harte skyn, dan verlig dit ook daardie plekke. En dan kla ons gewetens ons aan. Dan werk sy Heilige Gees in ons lewens dat ons dit moet aflê. Maar daarom is die ander kant ook so waar, dat die feit dat God se lewe in ons harte skyn, in ons lewens skyn, kan verblydend wees. Want ek kry geleentheid om hierdie dinge wat afstand tussen my en God skep, neer te lê, af te lê, te los, en om nader aan hom te kom. Sy teenwoordigheid beter te beleef. Vanoggend kom ons en buig ons voor hom, loof ons hom, en bring ons aan hom die eer, wat vir ewig lewe.
Vers 11 sê, hy het gekom na wat syne was, en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie, ook nie uit liggaamlike drang nie, ook nie uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. Die hartseer van Kersfees is die realiteit dat sommige mense kies om doof te bly. Hulle kies om blind te bly. Hulle druk hulle ore toe vir God se woord. Hulle wil nie hulle lewens aan hom oorgee nie, want dit beteken dat hulle seker goed waarin hulle vashou sal moet los, sal moet prys gee. Jesus se woord aan Nikodemus, jy moet weer gebore word. En dan, wanneer ek die heerskap van my lewe aan hom gee, wat 'n groot verskil maak hy nie. My perspektief op alles verander. Al bly my omstandighede dieselfde, die manier waarop ek na die wêreld om my kyk, is anders. My oë kyk anders. Op Psalm 16 vers 8 sê Dawid, ek hou u altyd voor oë. Met ander woorde, wanneer ek na dinge kyk, kyk ek dit deur God se oë. En dan gebeur het dat wanneer ek vir 'n tyd lank so leef, dinge so raak sien, kan ek myself nie dit anders indink nie. Kan nie dit indink dat ek sonder God die lewe verder vorentoe sal wil ingaan nie. Nee, God is met ons. Immanuel. Prys en lof vir ons gebore.
En dan vers 14. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou. 'N Heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol genade en waarheid. Christus, God, het onder ons kom woon. Hy het sy heerlikheid aan ons kom openbaar. Daarom kan ons leef uit genade. Daarom kan ons in die waarheid, in sy waarheid, voluit leef. Kom ons bid saam. Here, ons het nie woorde om ons dankbaarheid te beskryf nie. En dan net daarna voel ons wil dit uitjubel. Ons Here het gekom. Dis Kersfees. Dis Kersfees. Mag dit vandag Kersfees in elkeen van ons lewens wees. Here, ons dink aan lede van ons gemeenskap, lede in ons gemeente ook, wat in hierdie kerstyd deur hartseer gaan, waarin die kersfees vreugde gedemp word deur 'n geliefde wat in die hospitaal is. Here, ons wil bid vir hulle. Ons wil bid dat U ook in juis ook in hulle lewens U teenwoordigheid, U Kersfees teenwoordigheid sal bevestig in hierdie tyd, dat hulle U in dit wat gebeur sal beleef. Dankie Here dat U elke tree met ons stap. Dankie dat terwyl ons stap, ons met blydskap hier kan uitgaan, want Jesus is gebore. Hy leef. En ons saam met hom. Amen.